Gister is ek besig en in my besige skedule ontmoet ek 'n dame van Zambië af. En nie die arme dame, is 'n ouerige dame, het hier na die Kaap toe gekom vir konferensie of 'n geleentheid wat sy wou bywoon, waar die spreker so het sy gehoop vir antwoorde sou gee rondom haar omstandighede en haar lewe, en sy wou ook graag gebed gehad het. Maar toe sy hier kom by die konferensie sentrum, toe die konferensie gekanselleer en hulle het haar nooit laat weet dat die konferensie gekanselleer is nie. So sy het al die pad van Zambië afgekom met die hoop vir antwoorde en 'n bietjie inligting rondom die keuses wat sy moet maak en so. Het dit toe nie gebeur nie. Maar jy weet, partymal stuur God ons op plekke en paaie wat nie vir ons sin maak nie. En dan antwoord hy vir ons op 'n heel ander manier as waaraan ons gewoond is. En ek het hier voor gehad om bietjie met haar te deel en vir haar te bid. Maar dis nie wat ek vandag met jou wil praat nie. Want jy sien, ons ontvang baie goed van ander mense af. En ons, die antwoorde wat ons soek, ontvang ons, kry ons van ander mense, in tye wanneer ons dit nodig het. Maar, wat ek vandag met jou wil praat is, is ons die antwoorde in ander mense se lewens. En jy kan vir jy self die vraag afval, in wie sy lewe maak ek self dan sy verskil? Vir wie was ek 'n naaste die afgelope week? Hoe het ek onlangs iemand sy laste gedra? Vir wie het ek vandag gebid? Hoe het ek my tyd, my geld, my talente die afgelope maand prakties in diens van die Here gestel? Wat die arme ken my op my naam. Want jy sien, ons soek baie keer ander mense se energie, se antwoorde, se ondersteuning. En so kan ek aangaan. Maar is ek daardie persoon wat dit nodig het, se antwoord, se ondersteuning, se hulp, se bystand? Jesus kom in Matteus 10 vers 32 en sê, as julle my openlik herken voor die mense, sal ek julle ook openlik herken voor my hemelse Vader. Wanneer ek 'n antwoord en 'n oplossing vir ander mense is, is ek in 'n herkenning van Jesus voor hulle. Want ek bied aan Jesus se liefde, Jesus se wysheid, Jesus se omgee deur my lewe. Nou wat, as Jesus oor ons by die Vader praat, hoe praat hy oor ons by die Vader? Gaan dink 'n bietjie daaroor. En ek wil afsluit om met hierdie woorde, wie is jy, asseblief, vir goeie antwoord op die regte vraag, daardie soort wat God se hart reg aanraak? Ons het 'n mission om te gaan uitleef. God bless.